Voor een of ander rede lyk dit vir my pretty badass as hierdie mense met hulle groot bykorf wit nette so loop. En vandag gaan ek dit ook so lyk. Okay. Sy reg. Dankie vir dit. Ons lyk reg. Nou staan ons 'n klein toestelletjie wat lyk soos 'n keteltjie wat 'n mens nou vol gras moet stop en hom aan die brand steek en dan die ding pom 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 beteken maak daar kom rook uit. Is dit nie so bad om 'n rookie te maak nie? Want wat daar rookie is, is daar 'n vuurtjie. Oomblik wat jy hulle oopmaak, dan kan hulle self verdedig. Okay. So ons gee hulle eers 'n bietjie rook, dat hulle kan meer en dan maak ons hulle oop. Maak jy ding nog genoeg rook? Is genoeg rook, net so is goed. Van af. Rook. Hier op in by jy. Kom, kom, kom. Lawrence, somebody take it to the... Jo, jy sê daar is min by jy. Okay, ons doen hom redelijk vinnig. Hier en een beetje heninge, ons sal sien. Och, maar ek is bang, ons maak hulle nou kwaad. O, ja, blik skrom. Hier is die heninge, hier is die heninge, hier sien. Oh, jylle, dit lyk amazing. O, frik, het hier so baie. Kan ek rook op die hening? Die boks is redelijk zwaar, jy kan die volgende voel. Toe Brett die eerste kis oplig en hy vat die deksel en hy kap hom so op die grond neer. Toe dog ek, okay, ek het gedink, dog gaan baie by wees. Maar mens kan nie eers met die gras onder dit sien nie. Maar dit voel vir my of hulle hier achter op my sit. Sit hulle op my. Sit hulle op my. Dit voel vir my of iets my steek. Die bye, as die ening ryp is, sit die bye hier die was op. Jo. Jo, om keppie. En onder is die. Och, jylle. Is iets op my rug? Woe, hier is bye. Oké, is iets hier binnen in my ding? As jy eerst die bye bokskort ding oopmaak, dan sien jy eintlik hoe baie bye daar binnen is. Brett het vir my gesê, die rook maak die bye kalm, so vandat ons by die bykorwe aangekom het, is ek nie besig om die rook oorals te spuit. Hier het omtrent 6000 bye in hierdie lawekies wat gaan uitkom, is omtrent 6000 bye wat gaan uitkom. Eigenlijk, jy wil so gauw as moontlik maak om hulle nie te veel te steer nie, dat hulle nie iets aan jou doen nie, so om ons wel so gauw as moeilijk maak, maar ek was baie verlig en blij toe dit klaar was. Woe! Get down! We vrienden hier af, vat ons die jeningkaste, jeningkamer toe. Nou is nou hier. Nou is dit! Ek het al teruggekry, maar nie, ek weet nie hoe dit hard genoeg was. Alle korwe is uit, alle jening is uitgehaal, die bykies is gelukkig, ons het hulle nie seer gemaakt nie. En ons sit alles op die bakkie en nou gaan ons fabriek doen.